Ek groet julle by Vroue van Uitnemendheid. Dankie dat jy ingeskakel het. Soos julle kan sien, kuier Gerry alweer by ons. Gerry, dis so lekker om jou hier te hê. Dankie maar, is regtig lekker om weer hier te wees. Dis 'n voorreg. Ek en hy gaan 'n bietjie gesels oor hoe belangrik kommunikasie in ons lewens is en veral ons kommunikasie met ons Hemelse Vader. Want dit is so maklik om net altyd in te hardloop en te praat en uit te hardloop, maar hy wil graag met jou praat. Want in Johannes 10 vers 27 sê hy: "My skape luister na my stem en ken en ek ken hulle en hulle volg my." So dit is so belangrik om Vader se stem te hoor. Maar ek weet ook daar is baie mensies daar buite wat sukkel om sy stem te hoor. En daarom gaan ons bietjie vanoggend met Gerry gesels. Hoe het hy dit ondervind en hoe het hy geleer om die stem van Heilige Gees te hoor? Want ons is so maklik oop vir ander mense se insprake in ons lewens en ons laat dit baie keer toe en baie keer vat ons dit sommer as die woord van Vader. En as ek om my kyk, is daar baie mensies wat al seer gekry daardeur, wat mense gekom het en gesê die Here sê en dan was dit nooit die Here nie. En Gerry het hierdie ondervinding in sy eie lewe gehad en hy moes baie vroeg op sy pad met Vader 'n les leer om self te hoor by die Here. Kom ons gesels bietjie daaroor, Gerry. Ja, dankie man. Wat is nou, ek dink ek sommer begin toe maar nou praat oor onderskeid tussen wanneer dit die Here se woord is en wanneer dit dalk uit die mensheid is. Menslike gedagtes. Dan 1 Tessalonisense 5 praat hy oor beproef alle dinge en behou die goeie. Nou kyk, dit was my gunsteling skrif gewees toe ek in die wêreld was om jouself te regverdig. Om myself te regverdig, want ek baie keer gesê, ag wat ek beproef maar net alles en ek behou tog 'n goeie gesindheid met dit als. En min was ek reg, want ek het nie die woord geken nie. Ja. En ek het dit uit konteks uitgevat. Maar net bokant dit ding, dan sê hy dat profetiese woord wat oor jou uitgespreek is, moet jy beproef. En dit wat en dit meet aan God se woord. Ja, en dit wat die wat voldoen aan die woord, dit kan jy vir jou hou en vir jou vat. Nou in my eie lewe het ek dit ook gesien toe ek in ICU was. Toe kom baie mense en sê hulle, die Here sê, jy gaan nog uit ICU uitstap. En ek het dit vir myself gevat. Ek het gesê, prys die Here, dis ons wat ek wil hoor. Yes. So, een aand toe droom ek ook nog 40. En ek maak sommer die afleiding, okay, 40 dae, dan stap ek uit ICU uit. Dan het my ma by my gekom en gesê, Gerry, het jy by die Here gehoor? Ek sê, nee ma. Maar ek stap mos nog nie die pad met die Here so lank. Kief, party van hierdie mense stap al jare. Hulle hele lewe ja. met die Here die pad. So ek kan mos maar net vat wat hulle sê en net glo wat hulle sê. En dan het my ma gesê, "Gerry, jy moet self by die Here hoor." En die 39ste dag het ek nog was ek so adamant dat my ma vir my klere bring. Want jy weet in ICU het jy mos net so klein vrokkie, so toe ek nou nie kaal uit ICU uitstap nie. En ek het daai aand nog so gelê en ek het gedink, Here, hoe gaan dit nou gebeur? Hoe gaan dit so 'n groot wit lig wees en ewe skielik dan stap u hier in en raak my aan? En ek gedink, wat van die pype en al die goed, of gaan almal u sien? Gaan dit net ek u wees of net ek wees wat u sien? En ek het aan die slaap geraak en die volgende oggend wakker geword en ek het nog steeds daar gelê en ek het besef, okay, dalk was dit nou nie die 40ste dag nie, dalk is dit die nag van die 40ste dag of ek het verkeerd getel of so iets. En my ma het gesê, Gerry, het jy by die Here gehoor? Ek sê, nee ma. Ek vat dit en daai aand het gekom, selfde deur gegaan en selfde verwagting gehad en volgende oggend wakker geword, nog steeds daar. En toe het ek my ma se woorde ter hart gevat en regtig besluit om self by die Here te gaan hoor. Want hy wil met jou praat. En ek het gebid daai aand en ek het gesê, Here, ek wil by u self nou hoor. Gaan ek uit ICU uitstap
Of gaan dit een pad wees van genezing wat ik saam met u stap? En omdat ik nog zo jong was en nog nooit die Here se stem so duidelijk gehoor het of so voor dan nie, het ek besluit ek gaan of van vra of op sê op 'n sekere manier hoe ek wil hê hy moet my antwoord. Amper soos Gideon, jy gooi 'n maatjie uit. Ja, maar daai tyd het ek nog nie vir Gideon geken nie. So ek het gesê, Here, as ek 'n pad saam met u gaan stap, ja, dan sal die dokter môre instap om my papieren optel en sê, "Yes, Gerry, jy lyk great. Ek dink ons moet die Ria bel om jou te kom assess." En ek het aan die slaap geraak daai aand en die volgende oggend het ek wakker geword en my ma het ingestap en ek het vir haar gesê, "Ma, dis wat ek vir die Here gevra het en dis wat ek vir die Here gesê het hoe ek graag geantwoord sal word." En sy het nog vir my gesê, "Ek is effens arrogant om vir die Here te sê hoe hy my moet antwoord." En ek het gesê, maar dis al wat ek weet, hoe ek op die stadium weet hoe hy met my kan praat. En ons het dit nie eens klaar gesê nie, en die volgende oomblik, toe stap my dokter in, tel my papiere op, sê, "Yes, Gerry, jy lyk great. Ek dink ons moet die rehab bel om jou te kom assess." En ons altoe was in trane, nie oor wat ons gehoor het nie. Ja. Want of course sal ek mos nou eerder wou hoor, ek gaan uit ICU stap. Ja, ja. Dis wat almal wil hoor. Die maklike pad en ons doen dit so, maar hierdie keer was dit 'n woord van die Here. En het hy direk geantwoord. En het hy direk geantwoord wat ek gevra het. En daarom kon ek staan op daai woord. En dis so as die Here iets sê, dan het hy sommer 'n kalmte en 'n rustigheid oor my gebring op daai oomblik, want as ons op sy woord staan, dan sal hy die voorsiening gee om die pad te kan stap of om deur die ding te kan kom wat hy gesê het. Ja, ja. Gerry, maar jy het tog onbewustelik die stem van die Here voor die tyd in die ICU gehoor. Kom ons gesels bietjie hoe hy jou gelei het om vir die mense om jou te bid. En dan het hy vir jou gewys direk daarna, maar dit was hy wat met jou gepraat het. Ja. Ek onthou spesifiek die Franse meisie. Sy het so oorkant my ingekom, het was 'n jong Franse meisie wat 'n sendeling was in Zimbabwe, dink ek. Ek weet nie waar, kan nie onthou nie. En sy was in 'n motorongeluk en het toe soos breinskade opgedoen en sy het altyd so oorkant my gelê en want ek het so gekyk en vir gebid, net gesê, "Here, raak aan daar waar sy is." En ek het nie eintlik geweet wat ek altyd vir bid nie, maar ek het net gebid dat die Here by haar sal wees. En een dag toe hoor ek die Here sê vir my, "Gerry, binne 'n maand is sy uit ICU uit." Yes. En haar ma en haar pa het toe ingevlieg van Frankryk af, want hulle was stabiel genoeg gekry het om haar terug te vat Frankryk toe. En haar ma en haar pa was so Frans. Hulle het nie eens Engels verstaan nie. Hulle het uit 'n woordeboek uit met 'n mens gepraat, soos so beduie. En ek onthou toe ek daai woord kry, toe sê ek vir my ma, "Asseblief, ek wil vir die tannie bid en ek wil vir haar sê wat die Here vir my gesê het." En min het ek geweet, daai selfde oggend het die dokters na haar toe gekom en gesê 6 maande as sy ooit uit die koma uit, want op daai stadium was haar dogter toe in 'n koma. En ek het haar oorgeroep en sy het 'n tolk gehad daai dag van die hospitaal by haar. En hy het haar vertel ek het haar vertel wat die Here vir my gesê het. En die tannie het so by my kom staan en ek het gesê, "Tannie, kan ek vir jou bid?" En of course het sy nie verstaan wat ek sê nie. En op daai stadium het ek nog die pyp in my keel gehad, so ek het so gepraat. So jy kan ook eens hoor wat ek praat nie. Ja, ja. En die tannie het by my kom staan en ek het in Afrikaans gebid wat jy nie eens kon hoor nie. En toe ek my oë oop maak, toe sien ek sy's net al oos vol trane. En ek besef op daai stadium het die Heilige Gees haar aangeraak. Ja. Al kon sy my nie verstaan nie. Daar was nie nodig vir 'n taal, vir 'n tolk eers nie. Want die Heilige Gees is persoonlik en soos wat ons al in die vorige sessies gepraat het, op daai stadium het hy presies geweet wat sy nodig het. En wat haar grootste vrese en struggles was in daai oomblik.
En so het sy toe gegaan en jy kon sommer sien dat die Heilige Gees het 'n nuwe hoop en 'n nuwe het 'n vonkel in haar stap gesit. Yes, yes. Sommer so bietjie met 'n bietjie meer joy opgestap. Sy het elke oggend daarna dan sê ons kom groet en gelag en gewaai en al het ons al nie verstaan nie, kon jy die liefde ervaar het. En ek het die dag toe ek sou uitgaan rehab toe, toe kanselleer hulle dit die oggend en sê ek gaan jy die volgende dag. Maar ek glo dis hoe die Here vir my gewys het dat hy met my praat. Jou geleer het. Want op daai toe ek nou nie huis toe gaan daai oggend, toe kom die fisio en hy is besig om die haar bors te slaan, om die slijm uit te kry en terwyl sy haar bors so geslaan het, toe gaan die meisiekind se oë oop. Ja. Dit was awesome. En jou ma het nogal langs my bed gestaan op daai oomblik toe dit gebeur en haar oë gaan so oop en die fisio sê vir haar, sy noem haar naam en sy draai haar kop so na die fisio toe en sy sê, as jy my verstaan, wys net sharp en jy kon sien hoe daai klein duimpie opgaan. Net so oplig. Yes. En sy uit haar kom, maar hy kom en sy verstaan. Ja. En ek is toe die volgende dag uit en nou het ons hierdie blydskap dat sy uit die koma uit is, maar die Here het gesê binne 'n maand is sy uit ICU uit. En ek was in rehab vir net bietjie minder as 'n maand. Toe kom een van die sisters van die ICU af en hulle moet rondes kom doen by die rehab om te kyk hoe gaan dit met die pasiënte en so. En ek groet haar toe en ek vra, maar hoorie, hoe gaan dit met die Franse meisiekind? En sy sê toe, gaan jy sal nie glo nie. Sy het begin 'n piesang eet en sy het begin praat en sy is so stabiel dat sy kon teruggaan Frankryk toe. En soos die Here gesê het, binne 'n maand toe sy uit die ICU uit. En dis hoekom ons kan staan op daai woord. Want op daai stadium met hy persoonlik bewys hy my net hoe persoonlik hy met my wil praat. Want hy het kom bevestig dat dit wat hy gesê het, dit sal hy doen. Is eintlik ongelooflik awesome. Wanneer ek so sit en luister, mense vergeet baie keer die pad wat jy gestap het en ons vergeet eintlik al die getuienisse. Woord van die Here sê ons het getuienisse soos 'n wolk rondom ons om ons altyd te herinner aan God se grootheid en ek en Gerrie kan dit werklik van getuig vanmôre is dat die Here ongelooflik is en dat hy met jou bemoeienis wil maak en dat hierdie groot God van die hemel en aarde met jou wil praat persoonlik sodat jy hom kan ken. Vertel ons bietjie van die daai dokter se man wat geskiet was. Ja, ook die dokter se man het so langs my gelê. Nou ek het op 'n tyd so gebid vir die mense want ek weet nie toe die Here my hart inkom, toe kry ek 'n liefde vir dit en net 'n omgee. Want al was ek in daai omstandighede was daai mense wat rondom my gelê het ook in tog in hulle eie omstandighede. Ek wil net gou hier inkom. Hy het op 'n stadium die ICU so om hom leeg gebid dat ek vir hom gesê het begin net bid vir jouself dat ons ook daarmee kan uitkom. Ja, en een aand toe lê en bid ek vir die oom en die volgende oomblik is dit asof die Here my wys hoe die patroon, want hulle het hom geskiet. Hoe die patroon hy studeer al sy organe die skoot. Ja, en hoe die patroon toe terug beweeg en soos wat die Here daai patroon gevat het en laat terugbeweeg het, het hy al daai organe weer genees. En ek het dit vir my ma vertel en daai oom was op die ou einde nog voordat ek uit ICU uit is, toe hy al op en wakker en toe hy weer geloop dat sy vrou wat 'n dokter was daai tyd hom eintlik maar gegroet het en gedink het hy sal dit nie maak nie. Maar dis wat die dokters gesê het. Maar so die Here hom deurgedra. En weer eens, dit was 'n woord wat die Here gegee het en ek het hom nie eens geken nie. Maar op daai stadium met die Heilige Gees geweet, hy het iemand nodig om dalk te bid. Iemand spesifiek nodig. En hy het persoonlik geweet wat in sy liggaam aangaan op daai stadium. Ja, ja. Want as ons regtig moet dink aan die verhouding, dan wil die Here persoonlik in die verhouding met ons staan. Want soos ons in vorige sessies al gesê het, hy ken jou diepste wese. En as ons nou moet kyk na 'n model van verhouding maar, Adam en Eva in die tuin. Yes. Hoe wonderlik moes dit gewees het om in die teenwoordigheid van die Here te wees, saam met hom te stap
te loop, met om te praat nie, en toch met die sondeval, toe verloor ons dit. Maar sien, hy wou ons nie al los nie. Hy het so groot begeerte gehad om met elkeen van ons in een persoonlijke verhouding te staan, dat hy sy seun Jesus gestuur het, sodat hy die prijs kon betaal om ons weer terug te brengen in die verhouding. En weer die verhouding met die mens te kom herstel, want hy wil weer met ons wandel, hy wil met ons praat. In ons dagelikse leven. In ons dagelikse leven. Hy wil jou antwoord. Weet wat net vir my so ongelooflik is, is dat hy praat helder met ons. Hy praat nie in raaisels nie. Want in die wonderlikste van die Heilige Gees, wanneer jy 'n baba Christen is, om jou te leer, om sy stem te onderskei, gaan hy vir jou bevestig. Hy gaan elke keer vir jou bevestig. En ek wil bietjie vanoggend laat Gerrie met ons gesels in sy eie lewe. Dis my altyd so lekker as ek kan sê, dit het vir my gewerk. Kyk na my, dis hoe ek met die Heilige Gees op pad stap, en dis hoe hy met my praat, en dis hoe ek sien hoe hy praat. Ek en hy, ons kan hoeveel keer getuig wat die Here vir ons goed gewys het, en dan bid en dan bevestig hy weer. Maar vertel bietjie vir ons, hoe onderskei jy werklik die stem van die Heilige Gees teenoor al hierdie ander stemme wat altyd inspreek? Ja, maar dit is die wonderlike deel van die Here. Hy gee ons, soos ons het in die vorige sessie gepraat van die woord, sy handleiding. En eintlik, as die mens daaraan dink, is die Heilige Gees en die woord onafskeidbaar. Yes. Want hulle sê die letter sonder die Gees is dood. Hy is dood, ja. Maar toch kan ons ook nie net die Gees sê sonder die letter nie, want waarin gaan ons dit meet? Ja. Hoe weet ons? Sê die twee is amper onafskeidbaar. Ja, want ek kan nou een stem uit die hemel uithoor, maar dit beteken nie dat dit die Heilige Gees of die Here is wat met my praat nie. Ja. Want dit kan die vyand wees, of dit kan jou eie gedagtes wees wat wil hoor, wat jy in die situasie wil hoor. Ja. En dis hoekom elke keer as een mens iets gehoor het, dan, of as ek gevoel het, die Here praat met my, dan sal ek gevra het vir bevestiging, amper soos Gideon. Gideon gooi een velletjie uit, en hy vra die Here om hom te antwoord, en toe die Here hom antwoord, toe gooi hy weer die velletjie uit, en hy sê, Here, ek wil net seker maak, dis U wat met my praat, en ek wil net seker maak, dat dit is die antwoord wat U vir my gee. En net so is dit, dat as die Here vir jou iets sê, dan sal hy het vir jou bevestig, of deur ander mense, of hy sal het vir jou bevestig deur sy woord, of hy sal, jy sal net een liekie hoor of iets. Die natuur, hy kan op soveel verskillende wyse met ons praat. Hy is onbeperk. Dit hang af met wie jy is, en waar jy is. Hy is glad nie beperk tot een sekere mate of tot een sekere ding nie. Ja, want as ek nou maar dink aan sy woord, het hy met Bileam deur 'n donkie gepraat. Ja. Dit is eintlik awesome as jy daaraan dink. Ja. Ons God is so groot, ek dink ons beperk om baie kere met ons menslike verstand. En hy wil met jou op 'n vlak kommunikeer. As jy met 'n wetenskaplike is, gaan hy met jou praat deur die wetenskap. Ja, en het behoefoekie is baie keer, is 'n groot ding te wees, soos 'n stem wat jy nou hoor uit die hemel uit, of so iets nie, het kan baie keer net 'n gedagte wees. Want ek het al agtergekom, as ek nou so sit en leer, vir al die laaste tyd was ek besig om wiskundige somme te doen. Nou, baie keer was dit vir my nag. Ja. Dan sal ek het so in my gesprek net sê, Heilige Gees, sal jy my asseblief help? Hoe doen ek hierdie som? Ja. En dan die volgende oomblik is dit asof 'n gedagte opkom. En dan weet ek, dis nie net nou uit myself uit nie, want ek het nou vir die afgelope half uur of uur gesukkel om die ding te doen. En dan wonder bo wonder, dat gee my uit. Is die regte antwoord? Ja. En dan baie ander kere sal jy, as jy bid oor 'n saak of die Here vra oor 'n saak, dalk nie 'n direkte antwoord kry nie, maar jy kry 'n vrede. Want hy sê, ek sal jou lei met vrede en vreugde. Ja, en wat my ook awesome van dit is, is Jesus sê, ek is die Prince of Peace. Ja, ja. So as hy in 'n saak is, dan sal sy vrede, sy rustigheid en sy kalmte daar wees. En as hy iets gesê het, is dit ja en amen. Niks en niemand sal dit ooit kan verander nie. Sy woord staan vast tot in alle ewigheid. En selfs as hy met jou gepraat het, ek glo aan profetiese woord. Ek glo dat daar absoluut 'n plek vir dit in die kerk is. As ek dink byvoorbeeld aan ons pastoor onder wie ons nou staan, Pastoor Clemens, en
daar was nou twee keer precies gevallen in mijn leven, waar die Heilige Geest mij woord voor woord in mijn huis iets en ik stap en niemand, ik heb het met Gerry gedeeld, hij kan vandaag uitdraaien wat die waarheid is, dan komt pastoor bij mij en hij geeft mij precies dat woord, zoals die Heilige Geest het mij gegeet. Dit is hoe die Geest van God werkt. Hij gaat niet net in die lucht praten en jou daar los nie, maar hij komt en hij bevestigt het voor jou in dat je amper kan ek sê, meer geloof krijg. Ja. Want baie kere wat hij voor ons een woord geeft, sê bijvoorbeeld, als je dier die rivieren gaan, sal ek daar wees, dan weet hij daar kom een rivier wat jy moet dier gaan, en dis die woord, die communicatie wat jou gaan deervat op die einde van die dag. En wat jou voorbereid. En wat jou voorbereid. Dat, want ons is altijd, die Heere is altijd een stap voor die vijand. Ja. So hy sal ons waarsku, voordat iets gebeurt in ons levens, dat ons niet blindelings het in te gaan, en dis wat so wonderlik is van dit, want as ons in die, soos het ons ek wil nie hierin bly, as ons luister, want ek denk hoeveel keer waarsku die Heilige Geest ons, maar luister ons werkelijk, want elke keer wat ek my kop gestamp het, en ek moeilikheid gekry het in een situasie, en ek daar oor gehuil het, achterna, want jylle weet moes, soos een vrou, hulle kan ons vreselijk huil, as hulle moeilikheid gekry het, dan kan ek teruggaan, as ek stil word, dan was daar een tyd, wat die stem van die Here my gewaarsku het, en gesê het, my kind moenie hierdie iets doen nie, moenie hierdie besluit neem nie, dan het hy gewaarsku, maar ek het nie ag op sy waarskuwing geslaan nie. Wow. Ja, maar jij dat ook ondervind, toe jy moest repent het die aand van jou dood, was dat tyd, deel gaan bykie met ons daar, ons tyd was al weer bezig om uit te hardloop. Toe ek, toe my hart gaan staan het, en die Here sê, hy gee my 'n tweede kans, toe sê hy, bely jou sonde en jy kan huis toe gaan, het ek gevoelde soos bande wat my bind en aftrek na onder toe, en soos ek bely het, het elke band gebreek. Maar jy is die groot goed bely. Is die groot goed, maar daai wat jy somme die rook, die drank, die voorhuwelikse seks en die pornografie en daai goed, bely jy somme dit en ek het gevoel die breek die bande. En toe ek regtig bietjie sit en ek vra, Here, wat moet ek nog bely, wat bind my nog? Ja. Baie kere was het, toe wys hy my, is daai klein stemmetjie wat ingespreek het en gesê het, moenie iets doen nie, of pas op vir dit. Of selfs wanneer ma my gewaarsku het, en mense my gewaarsku het, en ek nie agterop geslaan het nie, dan was het die stem van die Here wat dalk deur een mens gepraat het, of net binnen in jou gedagtes met jou gepraat het. Ja. So dit is uiterst belangrijk, dat ons op een plek kom, dat as die Here praat, dit nie net minag nie. As daar waarskuwing in ons leven kom, en ons sê, Here, is hierdie van U af? Mm-hmm. En as dit is, sal jy het asseblief vir my bevestig. Mm-hmm. Want hy sê, ek tigtig diegene wat ek lief het, en hy bedoel nie om te slaan nie. Hy is so lief vir ons. Elke keer wat ek verkeerde besluite geneem het, het ek myself seer gemaak. Want as ek na hom geluister het, ek ander kant heel sou uitkom. Ja, dis vir ons eie beskerming. Eie beestvol. Eindelijk is hierdie evangelie net een groot feest. Yes. Om sy stem te hoor is wonderlik dag vir dag, sy woord. Eindelijk mense, is daar nie iets anders vir my en jou as mens nie. Hy het ons geskep om hom te aanbid. Hy het ons geskep om met ons te gesels. Hy het ons geskep om met ons in 'n verhouding te staan. En ek, mense lewe is altyd leeg. Daar sal altyd 'n leemte in jou lewe wees, tot jy hom sy regmatige plek gee. Want dit is waarvoor jy gemaak is. Is dit nie so nie, Gerry? Nee, verseker. Wil jy nie vir ons bid nie? Dankie Here vir U goedheid en U guns en U groot genade en dankie dat U 'n God is wat in 'n persoonlike verhouding met ons verstaan en ek wil bid dat elke kyker nou sal besef dat U gee om en is lief vir elkeen van hulle. U woord sê dat, want so lief het God die wêreld gehad, maar ek wil dit persoonlik maak en so lief het U vandag my gehad en my ma gehad en vir Raffi wat hy is, en elke kyker dat hy seun gestuur het, dat hy weet, daai verhouding kan herstel, dat ons met vrymoedigheid voor hy kan kom, en het kan sê, Here, hier is ek, help my, leer my, en lei my. Ek maak elkeen toe, en ek bid dat hulle sal bewus raak van hy teenwoordigheid nou. In Jesus naam alleen. Amen.
Amen. Dankie Gerry. Het was een voorreg om jou hier te hê. Dankie dat jy ingeskakel het. En weet vandag, jy is kostbaar vir die Here. Hy wil met jou in een verhouding staan. Hy wil self met jou praat. Jeremia 33 vers 3 sê, roep my aan en ek sal jou antwoord en jou bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge wat jy nie geweet het nie. Hy wil homself aan jou openbaar. Hy wil jou droom vir jou uitlee. Moenie om, ek wil amper sê, vir my nie, want baie kere weet ons nie hoe hy praat nie, en ons raak moedeloos, gaan sit net aan sy voete en sê, Here, op 'n kinderlike manier, hier is ek, praat met my, leer my om u stem te hoor, want hy gaan jou leer, en soos met Gerry, kinderlik, dit is altyd vir my so awesome, wanneer ek na sy lewe kyk, ek kan altyd baie keer hy poppelaai wees, maar hy kom so kinderlik oor, en so opreg, en net sê, Here, hier is ek, ek het nie veel om te bied nie, maar in my situasie, hier kom ek net soos wat ek is, en dankie, dankie dat u met my praat, dankie dat u vir my lief is, en dankie dat u vir my omgee, ons groet julle, tot volgende week, tot ziens.